Dag sê vriende, dankie dat jy weer ingeskakel op my channel op YouTube. Ek wil net vir julle sê baie dankie vir al die subscribes, al die likes, waardeer dit. Vandag gaan ek vir julle wys hoe maak 'n oue beerbeer. Hoender op 'n bier. Okay. Hoender is klaar afgewas, hy is skoon gemaak. Hy het 'n paar groentetjies en goed wat ek na die tyd gaan bysit in 'n bak op die vuur en dan het ek my spices wat ek nou gaan meng. En dan gaan ek die hoender sommer daarin rol en dan trek jy die hoender sommer net oor hierdie bier en dan werk jy so daarvan af. So wat ek weet is weer eens oregano. As usual is die oregano is vir my 'n goeie smaak by wit vleis en dan het ek my paprika. Paprika gee mooi kleur wat in elk geval bitter baie gesond is en dan het ek natuurlik my swart peper. Wat jy dagliks gebruik in al jou kosse, dan het ek 'n spice mix. Ek gaan nie vir julle sê wat dit is nie, want hierdie is eintlik 'n geheim. As jy regtig wil die resep hê, kan jy my kontak en ek sal hierdie spice resep vir jou gee. So en dan natuurlik kom maar 'n bietjie olyfolie by. En dit help maar net dat die spices op die hoender kou en laat jou hoender meer bedek is met die spices. So ek gaan sommer begin met hierdie enetjie wat ek vat en dan voordat ek dit doen is ek meng net gou so 'n bietjie hierdie spices met my hand. En jy kan wisselwys either hierdie spices nou in die hoender vryf of jy kan sommer die hoender, kyk daar, mooi kleur. Jy kan sommer die hoender so in hierdie spices indruk en hom daarin rol. Want dit is wat ons soek, dat die hele hoender bedek word met hierdie spices. En natuurlik gaan dit ook op die Weber weer gebeur. Al die hele oefening gaan op die Weber geskied want dit is die Weber wat moet toemaak wat hierdie hoender gaan maak dat hy uit mekaar uitval as hy van die vuur afkom. So basies druk jy nou net, jy maak jou bier oop. En dan druk jy hoender oor die bier. En voilà. Wat wil jy meer hê? Dit gaan lekker wees. As die ander enetjie klaar is, gaan ek 'n vuur maak. Ek gaan dit op die vuur sit. As dit redelik amper gaar is, dan gaan ek vir julle wys hoe lyk dit net voordat hy gaar is. As ek hulle sny, dan sal ek julle weer verder wys. Hoe lyk dit as jy hom sny? Jy kan met 'n lepel sny as hy uit van die vuur afkom. Hou staan by vir my. Ons gaan nou verder gesels. Okay. Hi. So, okay, wat ek vir julle wil wys, ek het nou die hoendertjies hier op die vuur gaan sit. Nee, as my kameraman nader gaan kom, gaan hy vir julle wys. Dit is hoe dit lyk. Die Weber hoender en aan hierdie kant is my gewone braai hoender. Ek gaan die deksel opstel en ek gaan los vir 'n uur en 'n half. So binne die volgende uur gaan ek hom dalk weer oopmaak vir julle wys wat hier aangaan en dan kyk ons en besluit vir julle self. Dit is vir my waar dit hierdie is presies. Dit is excellent. Dit is so 'n ou braai. Ek het weerskante van die Weber weer vuur gemaak. So daar's nie direkte vuur onder die hoender nie. So die ouens wat Webers het, onthou dit. Jy hoef nie altyd 'n sak kolle onder in die Weber oop te gooi en aan die brand te steek nie. Jy kan weerskante. Kan jy vuur maak, maar so na uur gaan ek julle weer wys hoe lyk dit. Sien julle nou. Okay, ons het daar uit die Weber uit, dis gaar. Wat ek nou gaan doen is, ek gaan my uithaal. So, daai bier moet nou agterbly. Daar is hy. O, magies, daar steken kom raak, maar dit is nie 'n probleem nie. So, hierdie hoender word nou opgesny, hier is so boop die tafel. Op my houtblad. En, jy kan maar hier so staan en kyk. En ek kan jy sien hoe word dit gedoen. Hoe sagter wil jy nog hoender hê? Laat jy reg vir julle so. Ons gaan nou lekker eet. Ek sê vir julle baie dankie dat julle ingeskakel het.